voel jy sleg? Ek wil iets wys in die Bybel. Jesus in Lukas 4 gaan hy terug na Nazareth, die plek waar hy groot geword het. Hy gaan in die sinagoge in en toe hy daar inkom, was hy die gebruik om te lees uit die boekrolle uit. Hulle geef hom 'n boekrol en dan lees hy. Hy sê in vers 18, hy sê die gees van die Here is op my en hy het my gesalf om hoop te wees vir die armes, vryheid vir gebrokenes en nuwe oë vir blindes en om vir gevangenes te preek. U is vry. Ek het gekom om die boodskap van die jubeljaar te deel, want die tyd van God se groot aanvaarding het begin. En toe Jesus gaan sit, toe kyk almal om so aan, toe sê hy vir hulle, hierdie woord wat julle gehoor het, het in vervulling gekom. En toe raak hulle baie kwaad, en hulle sê, maar hoe kan jy dit sê, want hierdie skrif gaan oor die Messias. En hulle het hom uit die dorp uit gejaag, op 'n krans gebring en wou hom afgooi, en dan lees ons, hy het net tussen hulle uitgeloop, want hulle kon nie hou vas op hom nie. Maar weet jy, Jesus is vir mense wat arm is. Hy sê, om hoop te wees vir die armes, as jy nie vandag geld het nie, jy is bekommerd, hoe gaan jy jou paaiemente betaal, hoe gaan jy nie goed betaal, dan voel jy sleg en jy is bekommerd en jy is geworried en jy het spanning en jy het stres, jy het al die goed, ek verstaan dit. Maar Jesus gee hoop, dan vraag ek jou om na Jesus toe gaan. Hy sê om gebrokenis is cast down, om ou wat down is en depressief is, wat nie lekker voel nie. Dan sê die Here, ek is vir hulle om hulle oë weer oop te maak. Want juist as jy down is, dan sien jy nie meer reg nie, jy dink nie reg nie, jy sien nie meer toekoms nie, jy sien nie meer nie, waar God kom en sê, ek wil hê jy moet reg sien. Vir gevangene wat ek is vasgevang met goed, dan sê die Here, ek wil jou vry maak. Ek wil jou vra, as jy sleg voel, wil jy nie na Jesus toe gaan nie? Wil jy nie net meer gaan bid en meer tyd by die Here spandeer nie? Ek weet jy is nie lus nie. Ek weet jy stel nie belang nie, jy wil het nie doen nie. Maar dis jou enigste hoop. Hy is die enigste een wat dit kan doen. Dis waarvoor Jesus geroep is, om hoop te wees vir die armes, vryheid vir die gebrokenes. As jy down is, net by die Here te gaan sit. Dalk jou beste raad, om jou selfoon neer te sit, die televisie af te sit, net by God te gaan sit. Net by Jesus te gaan sit. Hy jou net weer jou oë oop maak, dat jy die toekoms kan sien. Weet dat God, ken jou, hy veroordeel nie jou nie, hy is daar om jou te help. Dankie dat jy luister.